Yo guys, it's your boy Ishi and I'm back with a brand new video. Hoe staat Entertainment? Vandaag het ons van Michael Bezo. Ja, Disma. Eerste video van die jaar 2025. Laatst jaar had ons niks gedaan nie. Ja, maar die jaar is een jaar van moves maak, beweging zo zijn. Maar voor we verder ingaan, man. Stel voor aan die mensen. Als die is mensen waar je niet weet wie zijn. Oké, nice. Je moet nog zeggen wie is jij. Ja, aangenaam, ze zullen me nog weten. Ik is Michael B. Artist, rapper, whatsoever. Maar ja, is ik. En aangezien ik hier is ik moest nog even iets. Soms allemaal weten. Ja, en ik move met mezelf, Moonlit Studios, Young B The Visuals, Woodstars en nog mensen. Maar ja, en als baie goed wat zal komen om mijn muziek te krijgen. Dus ik kan op alle platforms krijgen, maar het is niet Michael B of Michael B Music. Dus nee, om het makkelijker te maken. Maar ja, voor die jaar heb ik basically 2 video's gedropt op YouTube. En ik zie niet zullen subscriben. En het maakt me baie hartseer. Kijk hoe like ik. Maar ja, dan is dus, ik zal like helemaal mijn support. En gaan subscriben en zo. Met een beetje liefde wijs. Hou het daar, man. Fok met mij een beetje. Maar ja. Ja, is rechts. Als jullie horen, mensen, jullie moeten subscriben op channel. Ik zal de link van de channel los onder in de description. Zo alsjeblieft, maak zeker jullie gaan klikken op die link. Check die mensen video's uit. Nieuwe muziek wat op pad is. Enige nieuwe project wat op pad is. Ja, mijn tijd samen de menes. Van wanneer gaan die drop? Ik zie niet meer datums. Ik drop net. Yo, je drop So net. basically moet jullie mijn channel turbo of notify. Druk die bel op YouTube. Dat zal je notify. Ja. Maar als nou 2 video's waar jullie kunnen gaan kijken. Zien ja, ze granny music video ook wat daar gedropt. Zien je, te danken aan Young B The Visuals. En ik zal Shout-out. like helemaal van mijn liefde wijs. Shout out Young B Visuals. Dus ja. Legend in de mic. Michael B. Ja, Zeg voor die mensen. Waar hoe pas je begint voor muziek? Mijn passie is basically, zoals ik zei aan mijn number van ik en Whitey. I was born for music 808. Zie je, toen ik uitkom bij mijn ma, nee, toen klopt mij haar toep toep. Hij zei 808, hij zei beat maak. Nee, dat het begin van kleins af basically. Zie je, ik heb maar nog niet gegrabben. Maar dat was sinds laarschool. Zie je, ik was lief voor muziek. Ik moet schoolwerk gaan doen, dan schrijf ik in mijn boeken muziek. Of ik kap op die banken. En die hebben gezegd, nee, ik draai die klas op oorring, zie je. Zo zei. Maar ik heb altijd de crowd gehad. Ik heb fun gehad, ik heb mezelf geëntertain. Er was mensen wat gezegd dat ik is weird, er was mensen wat gevaarlijk met mij. En ik heb maar net dat ik accept dat oké, ik is different. Ik kan niet helpen, omdat ze niet denken zoals ik is mijn eigen mens. Zo, het is goed om uniek te wees. En zo het gegaan met het. En ik heb gegroeid tot een auto. Ja. Nou, waar heb jou gemotiveerd om muziek te maken en wie het geïnspireerd? Nou, En je nou kijkt naar die rappers. naar rappers. Rappers is basically, first of all, nee, local of global. Die ken local of international. International was het MNN. Nou, en als het local is, international MNN en Breezy. Dus ik kom zang ik en rap. Maar toen het alibi. Toen al en kom met taxcrew en toen voel ik like, het is zo, ik kap nu nog op die sinds in allerlei bouwen. Maar, en die man heeft alle trek uit en zo te café in geraakt. En toen was ik nou lief om als sound te rap. Waar ik is wil ik het rap. Als mensen me beter rap ik sinds ze zei. En dat het gemaakt dat jij een dag zei, nee, ik wil ook mijn eigen muziek maken. Ja, en zo het aangegaan en een graad 6. Ja, een graad 6 toen meet ik een vriend Tuta. Zo'n naam Boukiem. Toen heb ik gerecord op deze team. Ik praat van onze team my guy titi bra. Als record bij die laptop zo my guy zit ons nog buiten kan hij zo. Van die mensen maar entertainen die bouw wat aangaan. Hoe die recording geklinkt. Yo, weg bra. Weg mijn bro. Kijk jij, boe was een gani. Maar kijk iets uit. Finally. Die bouw achievement. Wat ze in jouw kop gevisualiseerd of gezien het. En nou is het like
Sy sien dit is die eerste stapie man. Sy sien, kyk jy, destyds nee, way back then nee, het ek musiek gesien as kyk as ek 'n trek kry, né? En ek het daai trek klaar gemaak. Ek is famous brother. Ek kry enige tsari, ek kry geld, ek is ryk. Ek het dit soos hy So jy gesien. gedink aan die series. Ja, definitief spesifiek aan hulle. Sien jy? Maar ja, ding is soos ek het hy bro. Ek was baie excited. Sien jy, die next dag na die trek, ons was in een klasie kan hy. Bly ek en hy skryf en ek bly papiere gooi na hom toe met briefies op. Bra, dit was daar gister. En dit weer so maak. Sien jy? En dan was daar die BVD's in het na wat way back then. Die ding gerigge die. Sien jy, hulle was like in ons celebrities hier by die hulle. En dan dis ek hy bra. Vir Bani. Sien jy? Op hy reëne net nagbeat van hulle. Sien jy? Dan jump ek op hy beat en dis ek hy man. Sien jy? En wil hy met my bliksem bra. En sê hom vir my dis nie my weer nie. Sien jy van die trek het by hom ore uitgekom. Was het 'n harde dis gewees of wat? Dit was sy hartie, dit was is amper sy culture dis. Nice te kat. Maar ja, maar ding is no offense culture, maar dit was soos hy dis sien nie. Maar ja, dan wil die mama nie ek bra. Sien nie, en ek is maar nou bang van die bra is groot sien nie. Jy was nog klein uit. Ja, en dan refuse ek sien sy. Maar along the way, dan kom ek ook nie meer by die braas nie. Ek het die my eie koopmunt die, verstaan ook in sy laptop uit dit sien nie. En so het ek aangegaan sonder musiek, maar toe het ek nou musiek geskryf tot toe hoërskool toe. In die moment ek geskryf het ek baie gevaarlik geskryf. Sien jy, wil ek in baie gou geïmprove ook. As jy hoe meer jy dink doen hoe beter raak jy. Ja, en toe het ek nou die braag gemira in Greenfield wat semi-blind gewees het sien jy 20B. Sien hy is oorlede nou maar ja. Hy was my eerste partner. Rest in peace, 20. Ja, shout out 20B. Kyk, ek gaan die vlag dra, hou daar vir jou my maar se kind. Fuck my nee. Maar ja, dan ding is en ek en hy so saam gemove bra. Shows, hy was in 2018, toe Rani hulle nog, wat doen hulle gedrop het. Sien ons eerste gig was saam Rani, shout out Rani ook. Sien hy was my eerste performance, hoe nervous was ek bra. So jy kom nou 'n lang pad aan met die musiekbedryf. Bra, kom lang aan, ek is Ek nou, kan hoor, quite interesting story. maar ja, Interessante story. interessante story ja. Maar ja bra, dan sê hy van, ons perform ek in die branche, treks raak beter. Bra, hy tyd nee, het ek geklink soos ek 2 jaar terug geklink het, nee, op 'n regte mic. Van hy het toe rekord ons met earphones. Sien jy die mic van die earphones? Ek sien. Ons draai sulkos daar om en dan sit ons daar by 'n mic stand en rekord ons met hy ding. Hy producer was aan die suk bro. Hy man mixe ding vir my bro. Snee so records ek sou dat hy bro. Sien jy? Hy man is so want my bro. Ja, en so het dit aangegaan sien jy. Verbeter ons het ons eie gigs aangevat. Sien jy, en ons nou die gangsterism goed te sien jy. Aangesien ek getrek het uit Greenfield uit. En dan is dit like in So jy dan Greenfields ook gebly op 'n tyd. ja, ons baie rond getrek bro. Sien jy. En dan is dit soos hy waar ek moet nog nie kan kom aan nie. Van die guys het nou iets stuur my sien nie van hulle kan nie verder loop nie. Maar Twan was nog steeds fyn. Sien jy. In die ry geval het Twan getrek ook daar. Gaan Twan die beamer nou by toe. Sien jy. Maar nou het hy nie 'n partner nie. Sien jy. En dan so daai way ons het so gesplit. En meet ek hy bra 2-3 jaar terug. En sê ek hoog bekeer my bro. Sien jy. En rap ek nog steeds, maar ek rap gospel rap. Sien jy, is daar waar die proses van God ingekom het, sien jy. Dan ding is, Nou wat hier dan nou jy sê was hy te hoog bekeer. ek is afvallig man. Ja, vala. So Ja, nou maar saak reg maar met die Here kom miskien vir nobody. Ja, ek gaan hom reg maak. Maar ja, ding is, en dan teken hy maar nog finally opgebreek. Sien jy, en dan het hy maar nog lede gaan. Sien jy, maar voor hy het ek hom gemeet weer. Sien jy, en ding is, toe het ons dinge gepraat en so weer opgelinkt, sien jy. En ek shout out Wayne Phillies, kyk hy is my loyal bro hy. Hy man is altyd Number daar. 1 supporter. Jo, kyk jy, ek kry nie vir hy man nie my bro. Hy man is altyd daar, even nou nog. Hy man se kinders reg groot met my musiek, my bro. Groot my bro. Ons het by hy man sy is ook record bro. Hy het vrou het gelyk het of nie gelyk het. Ons is daar my bro. En nou moet jy weet die bro was getroud. Sien jy. En hy het ek is nog korrup, ek is 'n buite mannetjie man, sien jy. Dan hy man my bro, hy's daar vir ons bro. Hy man was ons se bra. Dit saam ook gerook.
maar man support my music. Sien jy hoe Yes, man? ja. Like niet allemaal convince, kijk, je vat met mij kom man. En Yes, sê ja. man, nou is die romok, sien jy wat ek muziek maak vandag. Sien ek het twak gemaakt bra. Van hy jou gemotiveerd om Ja, beter te doen. Kijk, hy bra, hy is bang om trots in homself te doen. Hy sê jou sê, kijk, dit is nonsense die bra. Sien Maak jy? so en so. Hy Maak is so. jou guide. Ja, nou gelijk om vir dit sien nie. Maar van, shout out Wayne sien nie. En ek en Twan het gebreek sien nie. En dan begin ek my eie ding te doen. Sien nie. Dan kry ek mense soos Luna hulle, shout out Daisy hulle, Young B hulle, Ishi hulle, sien jy? MG hulle, soos hy, en dan, en proef ek, hy doen ons meer shows, en music word uitgestoot, sien nie. En die man het vir my YouTube page ook gemaakt. Sien jy, ek het in sy page het, ek het music gemaakt vir myself. Sien nie, en het Hy is net veel self gehou. Ja, Jy net nog uitgestuur of ek het net dit perform en vir myself geluister. Soos en as ons hier by die hok vat met net, dan is dit, sien jy, hy gaan sukses kom, sien jy, hoe Yes, ja, ek verstaan. no, ek het my way geleer uit, sien die geval, sien die seer gekry ook. My oppa staan nog uit die val uit. Ja, nee, altyd, bro. Ek hou het daar. So hoor mos man, ek hou Yes, het ja. daar. Nou kyk jy nou. Ja, wo ding se sê nee. Like 'n top 10 man, mense wat jy like, jy mee vat, rappers. Maar 5 international sing jy en 5 local. Jou top 10, waar jy dink nou is die beste nou vir jou. Okay dan. Ek luister gou na myself. Ek gou dink, dis okay, MNN gaan begin by international. MNN, Breezy. Dis nog Tupac Shakur. Dan like ek vir Turk ook. Sien jy? En dan is er nog 'n nigga man. Wat is 'n nigga se naam? Kendrick Lamar. Sien jy? Hy is my international top 5. As dit kom by Afrikaans, ek het so stil. As dit Early B. Wie is er nog? Saudas. Sien jy? En Fleetop. En Rhapsody. En er is nog iemand. Ik zou met vat man. Wat is die praat zijn naam? Er is nog iemand man. Er is nog iemand. Als een culture zit maar voor culture naar niggas op plek. En ik like culture zijn energy man. Zie je die energy wat hier? So jy ken oor die man se naam. Nee, ik ken niet die bra onthou wat ik nou wil zeggen. Maar ik weet die bra is maar shout out die bra man. Ja. Maar ja, Ja, hij is met top 5. hy local Local en international. en dat is die manne wat jou het waar jy nou vandag is. Ja, wat Lekker my- geïnspireer het man. ja, wat Nie om inspireer. op te gee nie. Ja, alles om een van aan die te groot, hou. alles een van die groot mense. Groot Van mense. hulle het CD's verkoop man en Bluetooth en sien jy vibe. Hy het net R5 gecharge so bra. Of wanneer gaan jy serie maak? Ek kan nie CD's wil maak nie. Waar gaan jy maak? CD's gaan nie verkoop nou nie. Ek verkoop Jy online my music. ken mos ding soos ook mos Wat, man? op 'n USB. Nee, hy like desperate hy Dis mos. desperaat is business mindset. Nee, dit sal nie werk nie man. Nie nou nie. Nie in die era nie. Sien die online werk beter man. Sien die almal het free access. Nee, ek verstaan, Dis ek minder verstaan. moeite. Ek verstaan. Sien, Is dit 'n link waar jy op druk hy binne kan. knoppie. Sien nie. As jy die tegnologie van vandag verbeter so, kan dit glo. Verstaan ja. Maar ja, nou, deesdae is het bietjie swaarder ook man. Sien jy? Nee, serieus. Serieus. Ja, maar so julle hoor, die man hy sê nie wanneer drop die goed en so julle moet net updated wees. Follow die man. En julle sal die latest kry op sy page, YouTube channel en alles. Maar voor ons gaan, die man, hy los met 'n paar baas. Wie julle wat is baas? Baas. Nie jou baasie hoor, praat van baas. Nee, hy baasie. Baas. Ja. Jy reg? Ja, nee. Jy reg. Ja. Oude daar records. Hey. Oude daar records. Hey. My kop. Ja.
En my gedout, ek het geproewe. Nigga en skroede. Plek in die game, ek strand in die boede. Pan in die hoede. Erge man, nou seker dat boe. Way back was ek geboe. Ek het dan, ek het geproef. Mas room voor improvement. Hebben we twak bravo, we samen praten in man, het zijn ze nou. Je komt pad af en je pad af, is groei club hard, maar ik kom maar een cascara, pad af, no skut en zijn polo. Die is hij hard vallen, weer opstaan in die man, het zijn ze nou. Ik heb dit gemaakt, ik sta ik. Jelle allemaal kan maar praten, we dan net. En niks naar rakens, kijk je niet kwaad rakens. Je kan maar praten, kijk je het zijn wat maar je staat, ja. Ja, en I love that. As mensen, dat is Michael B. Music. Je zal hem overal krijgen. YouTube, Facebook, TikTok, Spotify, overal. Search in Michael B. Search in Michael B. Music. Even Enzo Kwayok. Ja, dat niet meer. Ja, say in de comment section van wie zoek jullie next op wie ziet. So, peace out. We out. Zeker zien naar mijn watch, dat het is mijn tijd. Hij wat me slecht kijkt, moet meer recht kijkt, zij recht kijkt. Ik kan van alles, je biedt maar wegkijk. Hou mijn destination na, voice is een vet strijd. Niggas, ik kom grijp. Nou, zeg me, is het zijn tijd? Nee, is mijn tijd, ja, is mijn tijd, is een beetje.